Buskers is 'n bekende gesig in die moederstad en veral so op Groentemarkplein. Hierdie straatmusikante bied verbygangers 'n bietjie musikale vermaak vir 'n opsionele fooitjie, baie keer hul enigste inkomste. Maar nie almal is ten gunste van straatmusiek nie. Hierdie beelde wys waar 'n blinde straatmusikant, Goodman Nono, Maandag deur metropolisielede uit Groentemarkplein weggedra word, na hy glo buite sy toegelate tyd gespeel het en die versoek van 'n beampte om op te hou speel geïgnoreer het. Die Burger het met 'n paar ooggetuies oor die voorval gaan gesels. En toe wat ek naby kom, toe sien ek die twee offisiere het hom al klaar begin te ruk daar van die hoek af. Hier was ses polisievang waans hier en twee motors net vir daardie insident. The city got this bylaw that, like, we only allowed to play between 12:45 and 2. Maybe sometimes we sneak in at a street price business. I was surprised yesterday when I walked out for my lunchtime. When I come back, I just find the people here, they told me, no, the Metropolis was here, they break the guitar for the man. Ek sê ek voel baie ontevrede dat hulle die ou man so geslaan het. Hallo, ek wil hê hulle moet die rapers vang en die moordenaars. Hy doen dit maar net vir 'n stukkie brood. Hy is al wat ek wil sê.